Met King Price is jy altyd verseker van koninklike diens. Besoek kingprice.co.za vir 'n verpligtingvrye kwotasie en kry die koning van versekering aan jou kant. King Price is 'n gelisensieerde versekeraar en FTV. Ons nuus persoon van die week is Gert van der Westhuizen. Gert, goeiemôre en baie welkom. Goeiemôre, baie dankie Dawie. Ek het net so gesels oor die verskillende linkse en regse en so aan. En dit is natuurlik baie meer gekompliseer. Dit is nie net 'n geval van hierdie party is links en hierdie is regs en so nie. Maar grootliks oor hoofs. Waar is die, kom ons begin met die ANC. Waar is die ANC? Kyk, ons het daaroor gepraat. Miskien moet ons hulle maar in die middel sit. Want hulle regeer nie. Ja. Dan moet jy maar kyk wie links van hulle is en wie regs van hulle is. Regs het nie baie goeie konnotasie in Suid-Afrika nie. Miskien moet ons sê konservatief. Konservatief. 'N Bietjie meer konservatief is. Maar dis reg wat jy gesê het. Jy weet die ekonomie is baie bepalend in hoe jy partye oordeel, waar jy hulle op die politieke spektrum sit. En wat baie belangrik is vir volgende jaar se verkiesing, is die ekonomie, want jy sal beter as ek weet hoe in diep knyp ons ekonomie nou is en dit lyk nie of daar kans vir ekonomiese groei is onder die huidige regering. Jy weet, jy het links van die regering, het jy 'n klomp partye, daar is die hele klomp, die EFF, die ATM, Karl Nielsen groepering wat sê, hulle is progressieve partye, sogenaamd progressief. Dit is wat die vreemdste, links. Dit is die vreemdste woord wat hulle gebruik, progressief, asof hulle vooruitgang. Dis ja, maar hulle kyk na Venezuela byvoorbeeld, ons allemaal weet wat met Venezuela gebeur het, en die EFF, ek weet nie of mense hom as links kan klassificeer nie, Dawie, hy het baie meer fascistiese kenmerke as enige ander partij. As jy praat, jy gebruik die woord fascisties. Fascisties is eintlik ver regs. Dis eintlik ver regs, want jy kyk as baie so baie ooreenkomste, die militarisering van die partij met sy commander-in-chief en sy ground forces, dan het jy die uniforms wat gedra word, jy die kultusfiguur van 'n leier. En die type van 'n messias wat so ja, opstyg na die hemel. Ja, en die swart nationalisme wat hulle eintlik bevoorstaan, maar hulle het nou baie sosialistiese kenmerke. Ek weet, Herman Mashaba, leier van Action SA, sê, hy kan makkelijk met die EFF saamwerk op plaaslike vlak, maar nie op nasionale vlak nie, want dan gaan hulle sy huis vat. So waar is Action South Africa? Hulle is so bietjie in die middel wat miskien 'n bietjie links neig. Hulle staan die vrye mark voor. Jy weet, hulle gaan volgende maand 'n beleidskonferensie hou. Ons weet presies waarop alles staan. Mama Shaba as 'n besigheidspersoon is 'n baie sterk in die vrye mark. Ek verskil met jou. Ek dink Action South Africa is sekerlik regs van die ANC. Maar vir die ander groot partye, die Vryheidsfront Plus byvoorbeeld, die Demokratiese Alliansie, dit is meer regse partye. Ja, dis meer konservatief as mense dit nou met die ANC. Ek ook regs. Kom ons noem dit maar. Jy is seker ook reg oor Action SA. Jy weet, ek dink hulle is so bietjie regs van die ANC en neig dan weer so bietjie links. Maar die DA, jy weet, hulle het baie basies dieselfde beleid as die ANC en deesdae meet mense ook baie van jou beleide meet jy aan hoe die mense kyk na ekonomiese bemagtiging, swart ekonomiese bemagtiging. Jy kyk na toelaas wat aan die kwesbare mense gegee word. Jy kyk of mense daai beleid het. Jy weet, dan is die DA se liberale party. Hy staan liberalisme voor die Action SA, sê sy liberalisme verskil van die DA. Maar wat is liberalisme? Wat beteken ja, dit? Ja, liberalisme is nou 'n ander vraag. In die ou dae het hulle gesê liberalisme is uiters links. Maar eintlik is dit baie middle of the road mense wat 'n vrye markstelsel voorstaan, wat individualiteit voorstaan eerder as groepsbelange. En waarvoor staan jy? Waarvoor staan ek? Dis moeilik om te sê, Dawie. Ek kyk maar net van die kantlyn af. As 'n nuusman moet jy tog 'n posisie hê. Ja, mens het 'n posisie, maar ja, kom ons sê maar so in die middel rond seker en dan neig mense 'n bietjie links. Gert van der Westhuizen, die linkse koerantman. Nee, ek weet hom nie links nie, so neig so 'n bietjie. Neig so 'n bietjie links. Net 'n punt oor liberalisme, die hang af watter deel van die wêreld jy is, as jy praat van liberaal byvoorbeeld of konservatief is verskillende betekenisse, maar ek is baie gemaklik om as iemand my 'n klassieke liberale persoon noem. Dit is iets wat my ek baie maklik vir eenselfwag. Jy kan my gerus ook sommer 'n ander genoem, maar die goeie tipe.